Vrienden, sommer een groot welkom bij ons eredienst, wat ons daarom nou weer in persoon mag wees vanochtend. Ons is baie blij daarvoor, ons hoop die Heere sal vir ons ook een goeie eredienst wil gee vanochtend. Carina Eksteen, Carina, is jy hier? Dat ek het so vinnig kyk, Carina, ja, ek moet eerlijk waar sê, achter die maskers kan ek ook nie so vinnig sê nie, maar Carina was nou, was jy nie 3 jaar nou in die Emirate nie? Baie welkom terug, Carina, hoor. En Willie, jy weet hoe Carina lyk, Willie, jou groepleier Carina is nou vanmorgen ook hier, so jylle kan mekaar bietjie ontmoet na die tyd. En dan Aletta Olifant, verjaar vandag. Aletta is nie hier nie, sy verjaar, en dan Jolanda en Albert het tweelingryker geword. Jolanda is nie Jolanda Hag, Broes, tweeling, daar is een tweeling vir hulle gebore, baie, baie klein, lyk my, hulle gaan nog een tydjie in die hospitaal moet bly, maar hulle het daar die tweeling ryker geword. Baie geluk aan hulle. Welkom ook aan allemaal wat online ingeskakel is, en aan Divan, dankie dat jy gekom het vanoggend speciaal om te kom, net te kom help met die toerusting, dat alles vlot verloop, dat jy jou oogie hou vir oggend, dankie dat jy gekom het. Kom ons begin hierdie eredienst staande saam, uit eerbied vir die Here se groot naam. Ons hulp is in die naam van die Here wat die skepper is van die hemel en die aarde. Genade en vrede van God ons Vader, Jezus ons verlosser deur die Heilige Gees. Amen. Gaan ons die tweede vers van hierdie selfde Psalm 33 sing. Hy is vol liefde, vol genade. Volgens sy geloofsbelijdenis gaan ons hardop saam bely die bekende woorde van die 12 artikels. Kom ons doen het hardop en met volle geloofsoortuiging. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van die sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Stand vast, ge sy trou, sy daar.
Ons volgende lied gaan ons sittende sing. Sittende sing van lied 207 vers 2 en 3 na die aanhoor van die wet van die Here. Lied 207, 2 en 3, Heiland aan U al ons dank en aanbidding. Verse 2 en 3, 207, sittende. As 'n antwoord op die aanhoor van die Here se liefdeswil vir ons lewens. En vanmorgen gaan ons het hoor uit Exodus hoofstuk 20. Exodus 20, die liefdeswil van die Here vir sy kinderse lewens. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag daarom, met ander woorde omdat jy 'n bevryde is, mag jy naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Want die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Heilig beteken apart gesit. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin of 'n bees of 'n donkie of enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Toe die volk die dondersla en die klank van die ramshoring hoor en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand bly staan. Hulle sê toe vir Moses, praat jy liewer met ons en ons sal luister, maar moet toch nie dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterwe. En broers en susters, natuurlik Jesus se sterwe, die Seun van God se sterwe op die kruis, het gemaak dat ons nou wel na God se stem kan luister, sonder om te sterf. Kom ons sit net so, dan sing ons net hierdie antwoordlied. Thank you.
Dat was mooi orrelspel sonder woorde. Maar die Heere weet wat die woorde is. Kom ons sit net so, dan bid ons net saam voor ons die skrif oopmaak. Ons bid net saam. Heere, ons God en Vader, ons wil ons, ook ons hart voor U uitstort vanmôre, tot U kom vanoggend. Want U het immers U hele hart aan ons gegee, in ons Here Jesus Christus. Vader, U het heel eerste U hart vir ons gegee, in ons Here Jesus Christus, in sy geboorte, sy lyding, sy sterwe, sy opstanding. Ons dankbaarheid vir so groot verlossing behoort geweldig te wees, omdat U so wonderlike, genadige, jammerhartige, barmhartige God is. U is werklik vir ons 'n sterk rots waarin ons kan vlug. So standvastig, U het nie buie nie. U het geen op en af gemoedstoestande nie. U laat niemand in onsekerheid nie. U is, soos wat U Uself bekend gemaak het. Vader, U trou is rotsvas. En ons wil sê, dat ons graag opnuut ons vertroue ook in U wil kom stel. Want sonder U kan ons en wil ons ook nie lewe nie. Al dink ons soms ons kan, weet ons, ten diepste, ons kan nie. Ons wil so lewe, dat ons lewens van verwondering praat, dat het van dankbaarheid spreek. En Heere, wil U ook nou op 'n baie ryke manier regstreeks tot ons harte kom praat deur U woord. Nie soos die volk Israel wat gesê het, laat Moses met ons praat nie. Anders sterwe ons as God praat. Nee, ons kan in Christus Jesus versoen. Vanmôre sê, laat God met ons praat. Ons sal nie sterf nie. Gee ons ook die vermoë om te verstaan wat U sê, om nie skanse op te werp teen die Heilige Gees nie. Wil U ook die bedienaar van die woord sy eie swakhede en belemmeringe oorbrug en deur U Gees self tot ons spreek? Deur die skrif. Gee dat ons iets sal ervaar, iets, net 'n klein iets sal kan ervaar dat U troon in die midde van die gemeente is. Tot ons heil en troos in Jesus Christus. Amen. So ons is nou byna klaar met 1 Timoteus. Ons het in Julie maand ver gevorder, baie gedoen en ons kom dan nou aan die einde van die brief en dit is by hoofstuk 6. Ons gaan hoofstuk 6 opdeel in 2 dele. Ons gaan die eerste 10 verse vanoggend behandel en dan volgende Sondag as die Here wil die res van die hoofstuk. So dit is 1 Timoteus hoofstuk 6. Dis bladsy 278 in die standaard 83 vertaling 1 Timoteus 6 die eerste 10 verse. 1 Timoteus 6 vers 1 tot 10. Ja, ons is natuurlik besig met 'n reeks versie vir versie verklaring van 1 Timoteus en dit is vanoggend ons 10de boodskap in hierdie reeks. Gelowiges wat as slawe onder 'n juk staan, moet hulle eienaars met alle eerbied beheen. Is dit nie vreemde woorde nie? Staan jy onder 'n juk? Beheen jou eienaar met eerbied, sodat niemand sal kwaad praat van die naam van God en van die Christelike leer nie.
Slawe wat gelovige eienaars het, moet aan hulle nie minder eerbied betoon, omdat hulle saam broers is nie. Hulle moet hulle eerder beter dien, omdat die wat uit hulle werk voordeel trek, met hulle een is in geloof en liefde. Hierdie dinge moet jy, Timoteus, aan die mense leer en dit by hulle inskerp. As iemand een ander leer verkondig en nie hou by die gesonde woorde van ons Here Jesus Christus en by die leer van ons godsdienst nie, is hy verwaand en weet hy niks. Hy het een sieklike beheptheid met twisvrae en met stryerij oor woorde. Daaruit ontstaan afguns, twis, beledigings, gemeene verdagmakerij, voortdurende ruzie van mensen wat verstandelijk verward is en van die waarheid beroof is. Hulle dink dat die godsdienst iets is om geldelijke wins mee te maken. Die godsdienst is een groot wins, als iemand tevreden is met wat hij heet. Want ons het niks in die wereld ingebring nie en ons kan ook niks daaruit wegneem nie. As ons dan kos en kleren het, moet ons daarmee tevreden wees. Maar die wat rijk wil word, val in versoeking. Hulle loop hulle vas in die strik van baie sinloose en skadelike begeertes, waardeur mense in verderf en ondergang gestort word. Geldgierigheid is een wortel van allerlei kwaad. Party het geld nagejaag en toe van die geloof afgedwaal. En daardoor het hulle hulle self baie ellende op die hals gehaal. Dit is die apostoliese instructie voor ons vanochtend, en dan as die Heere wil volgende zondag, gaan ons dan by vers 11 voort, tot aan die einde van die hoofdstuk. Ons lees tot zover saam. Het is eindelijk net briljant nee, om te zien hoe hemelsbreed die hartklop van God verskil van die denken van die gevallen mens. Jy het die wijsheid van die mens en jy het die denken van die gevallen mens en daarteenoor het jy die hartklop van God, wat heeltemal anders is. Verskil hemelsbreed. Paulus wat hier skrywe was toch net een gewone mens. Hy het toch net gedink soos wat ons allemaal dink, hy het gedink soos wat die hele mensdom redeneer. Hy sit ook daar met een gevallen in sonde gevalle natuur en denken, net soos alle mense, en toch skrywe hy hier wat God dink. En hy skrywe as het ware, kan jy sê, teen sy eie grein as mens in, skrywe hy dit wat hy as mens nie wil skryf nie, nie sou skryf nie. Hy skrywe dit wat hy as mens nooit sou kon bedink. Want die mense kop werk net mooi andersom as Godsin. En toch skrywe hy teen sy eie grein in, omdat die Heilige Gees vir hom lei in wat hy moet skryf. Hy skrywe met ander woorde Godse woord, en nie die mens of sy eie as mense woord nie. Die apostel Petrus kom in 2 Petrus hoofstuk 1, dan sê Petrus vir ons precies hoe dit gewerk het, wanneer hy daar sê, dat die bybelskrywers dier die Heilige Gees meegevoer was. Soos een skip, wat dier die wind meegevoer word, wanneer die wind in die seile bol. Dis hoe die bybelskrywers geskryf het. Nou, een bewys van die stelling wat ek nou net gemaakt het, vind ons hier, ons vind het in die hele brief, jy vind het in elke vers, maar ons vind het vooral ook hier in die eerste 2 verse van ons geleese gedeelte hoofstuk 6 van 1 Timoteus. Dink net een bykie, dink net gauw vir een oomlikkie, dink net, hier is een klompie eerste eeuwse slawe, en hulle word dier Godse genade verloste Christus gelowiges. En hulle eienaars, wat onthou die slawe het aan eienaars behoort, hulle eienaars word ook verloste Christus gelowiges. Nou, wat staan daai slaaf nou te doen?
Of wanneer die slaven Christen is en die eienaar niet, wat staan daar die slaaf te doen? Die mensaard, vrienden, die grein, die intentie van die menselijke wijsheid zal zeggen: maar hij, die eerste slaaf, wat nou die Christen eienaar het, hij moet, hy kan nou lekker eien raak met hierdie baas van hom, hierdie eienaar van hom, hij kan nou lekker eien raak met zijn Christen eienaar, want hulle is mos nou in Christus broers van mekaar, hulle sit langs mekaar in die kerk als lidmate. Of indien die eienaar niet tot redding gekomen het nie, die eienaar is nog steeds ongered, maar die slaaf is wel gered, dan mag die slaaf daarom toch zekerlijk een tikkie van een bietjie van een oneerbiedigheid, je weet, hij kan een bietje oneerbiedig raak, hij kan ook een poklijntje raak, hij kan losmaking zoek, hij kan toi toi, of hij kan proberen vlug of ontsnap. Je ziet, dit is hoe die mens denk. Als Paulus uit zijn mens wees die brief geschreven, dan zou hij zo iets gezegd. En ons zien het elke lieve dag in ons samenleving. Dus hoe die mens denk. Maar die Heilige Geest, broers en zusters, praat helemaal een ander taal. Christenslaven, zijn eerste verantwoordelijkheid is niet teenoor hulle self nie. Dit is wat menselijke wijsheid sê. Menselijke wijsheid sê, die mensen natuur sê, denk aan jezelf eerste. Stel jou eigen belangen altijd voorop. Maar Paulus sê, onder leiding van die Heilige Geest, die Christenslaven zijn eerste verantwoordelijkheid is niet teenoor hulle self nie, dit is teenoor hulle eerste verantwoordelijkheid is hulle getuienis naar buiten om Christus te reflecteren en te verzekeren dat buitenstanders niet begin slecht praat van die woord van God en van die gemeente van Christus niet. Niet die rechten, niet die gerief van die Christen slaaf staan voorop niet, maar die eer van Christus, die eer van God en die voortgang van die evangelie naar buiten. Dit is wat voorop staan en net dit. Net dit, nie koning mens nie, koning Jezus. En hoor jy dit, dan hoor jy die taal van die Heilige Geest. Dan hoor jy die hartklop van God. En dis wat ons als gemeente vanmorgen hier uit die skrifwoorde hoor. Jy hoor nie die hartklop van God deur die prediker nie. Enige iemand kan hier kom staan op hierdie kansel en sê wat ek nou sê. Ga nie oor die prediker nie. Het gaan nou oor dat ons deur die skrif die hartklop van God hoor, helder en duidelijk, alsof die Heere nou met ons hier so staan en praat. Jy hoor het uit die skrif. Christenslawe moet hulle nie Christen eienaars des te meer eerbiedig. Wat? Rarig eerbiedig? Ja, hy sê dit hier. Christenslawe, wat kinders van die Here is, nou behoort aan hierdie eienaars, en hierdie eienaar is nog nie een Christen nie, jy moet, hy Paul die op Heilige Geest sê, meneer, jy moet die eienaar van jou eerbiedig en respecteer, want dit bring eer aan Christus toe. Christenslawe, wat Christen eienaars het, moet nie gaan toi toi nie, hulle moet des te meer eerbied aan hulle betoon en nog beter kwaliteit dienst lever as ooit tevore. Juist omdat hulle een is in Christus en een is in een en dieselfde liefde en een en dieselfde geloofsvertrouwen in Christus. Een is eienaar en slaaf, een is in die geloof. Sê die apostel, nou moet die slaaf nie gaan en sê, meneer, ek wil vry wees, of ek wil loop, of dit, hy moet nou meer kwaliteit dienst lever. O, hoeveel eer en hoeveel lof en hoeveel glorie ontvang die Here nie deur hierdie type van een Christusgesinde optrede nie. Dis een Christusgesinde optrede hier. Alle lof van die Here vir sy woord. Die apostel sê, Timotheus, my vriend,
jy wat die leraar is nou daar in Efese, jy moet hier die woord wat ek nou hier vir jou gesê het, jy moet hier die woord te alle tye, tydig en ontydig, by die mense inskerp. Die ware suiwere leer moet dag in en dag uit aan die mense geleer word. Daai woordjie inskerp is eintlik skerper as net leer. Dit moet by hulle ingeskerp word. Dis waaroor kerkwees gaan, vriende. Gaan nie oor hoeveel sop en broodjies jy uitdeel en pannekoeke jy bak nie. Nou gaan ons af na verse 3 tot 5, verse 3, 4 en 5 vervolgens. In die laaste gedeelte van die brief, vriende, wat eindelijk nou hier begin by hierdie vers 3, of kom ons sê dan nou maar hierdie hoofstuk, maar eindelijk dan nou van vers 3, want jy sal nou sien as jy die tekst lees, jy sal sien hier in hierdie 83 vertaling is daar, hoe kan het breek hier? Kan jy sien daar, in die 83 vertaling is daar een breek in die vertaling tussen vers, dis natuurlijk dier die vertalers daar ingesit, was hier die oorspronkelijke taal nie, maar daar is een breek dier die vertalers ingesit, omdat hy nou van vers 3 af na een nieuwe gedachte toe gaan. En dit behels die hele laaste deel van die brief. In hierdie laaste gedeelte van die brief kom die apostel dan nou by die kenmerke van vals leraars. Wat somtijds hulle self uit die kerk en uit christenese sakke geldelik wil verryk. Hy sal vir jou op die televisie in jou oor kyk en met een vroom glimlach die geld uit jou sak uit melk met leë beloftes. Terwyl Timoteus as ware leraar die evangelie woord as die bron van sy geestelike rykdom moes ag. En vergenoeg moes wees met net die noodsaaklikste lewensonderhoud wat homself betref. Ons het nie vanmorgen gelees nie, ons gaan het volgende week lees, maar by vers 11 sê hy, vlug vir hierdie goeders. Soos in jy moet regtig weghardloop, vlug vir geldgierigheid en neem toe in geestelike oorvloed. Jy moet alweer, hy moet vlug en hy moet toeneem in die selle aksie. Vlug vir dit en neem toe in dit. Vals leraars, broers en susters, wyk af, hoe gering dit ook al is, hulle wyk altyd af, sê die apostel, van die gesonde leer. Van wat beteken dit? Gesonde, is dit nou, beteken dit is een leer wat nie pille nodig het nie? Gesond. Wat bedoel hy met gesonde leer? Hy sê die vals leraar wyk altyd in een of ander presentasie of graad, al is het net 1%, wyk af van die gesonde leer van Christus. Al is het 1%, al kom hulle met 99% waarheid en net die 1%kie, dwaling, vriende, die leer wat die apostels verkondig het. En wat in ons Nieuwe Testament opgeneem is, tesame met die profete, dis die Oud Testament, dit is die leer wat regtig gesond maak. Dis wat hy bedoel met gesonde leer. Dis die leer wat gesond maak. Alles waaroor hy met ander woorde reeds in hierdie brief van Timoteus geskrywe. Die gesonde leer is die leer wat ander gesond maak. En enigiets wat afwyk van die gesond makende leer, doktrine, bring die dood en geestelike siekte en is gebore uit geestelike hoogmoed. En die praktiese vrug wat dit in die praktyk voortbring, wys dat dit 'n vals leer is. Want in so'n bediening, sê Paulus, ontstaan daar skisma, daar ontstaan twisvra, daar ontstaan een stryery oor woorde en onmin en verdeeldheid, en kort die menslike eie ek sit vierkantig op die troontjie. Dit is wat die verdeeldheid bring. Dis nie die mense of die kerk wat die ware gesonde leer wil omhels, wat die verdeeldheid bring nie, vriende. Dis die vals leer wat die verdeeldheid bring. So duidelik soos daglig in die Bybel. Die leer van vals leraars bevredig altyd dit wat die gevalle mens wil hoor, wat die gevalle mens wil weet. Hulle kan hoe slim wees, maar die Heilige Gees sê deur die apostel Paulus, dat hulle nie regtig die waarheid verstaan nie. Hy gaan so ver om te sê, is een sterk woord hierdie, hy sê hulle is verward in hulle denke, hulle is verstandelik verward.
Baie van hulle wil geldelike wins uit die godsdienst maak. En hulle mislei baie. Niks vermoedende mense mislei hulle daartoe. En dis waarom daar waar vals leraars hulle invloed iewers het, is daar altyd konflik en verdeeldheid. Dis wat gebeur, broer en suster, wanneer 'n kerk die houvas op die waarheid verloor het. En as gevolg van 'n kompromie, 'n volgehoue kompromie, en 'n begeerte as het ware om die Bybel aanvaarbaar te maak vir die wêreld. O, daar moet weer 'n dag kom, vriende, wat ons 'n kerk sal sien, wat sal staan soos 'n rots, en sê, op die woord van God sal ons lewe en sterwe, al kos dit wat. Daar moet weer so 'n kerk kom in ons dag. Die vals leraar is altyd baie gou om die mens ter wille te wees. En die eer van God en die waarheid van God speel altyd tweede viool. En die gevolg is dat mense in sonde lewe. Mense kry as het ware by hierdie mense toestemming om in sonde te lewe. Maar dit word geregverdig met die hulp van Bybelverse. Van hierdie vals leraars moet allemaal wat die Here regtig ken vlug. Daai vers 11. Vlug. Vlug weg. En dan verse 6 tot 8 vervolgens, dan gaan hy aan, dan sê hy, kom ek lees weer verse 6 tot 8, dan sê hy nou, in antwoord op wat hy nou gesê, dan sê hy, die godsdienst is 'n groot wins, as iemand tevrede is met wat hy het, want ons het niks in die wêreld gebring nie, en ons kan niks daaruit wegneem nie. As ons kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Vers 6 tot 8. Ja, die godsaligheid is winsgewend, maar die godsaligheid is nie winsgewend in 'n geldelike, materiële sin nie. Dit is winsgewend in 'n geestelike sin, sê die apostel. Dit is 'n reuse wins, sê hy, om die ware God te mag ken, om in Christus sy eiendom te mag wees, en seker te wees, dat hy sy uitverkore kind vashou vir ewig. Dit is 'n wins. Jy kan dit nie met geld koop. Hierdie geborge wees in die lewende God is 'n groot wins. En dit gaan gepaard, sê hy, met 'n stuk tevredenheid, met 'n stuk vergenoegdheid. Daai vergenoegdheid, daai woord vergenoegdheid, beteken nie 'n passiewe soort van, jy weet, laat Gods water nou maar oor Gods akker loop, daai tipe van gesindheid nie. Vergenoegdheid is 'n aktiewe vermoë, om jouself te kan behelp, soos wat Paulus vir die Filippense sê in hoofstuk 4, dis 'n vermoë om jouself te kan behelp met die middele wat jy wel het, om te kan klaarkom met wat jy het, sonder dat die gif van gierige ontevredenheid, en om jouself met ander te vergelyk die hele tyd, sonder dat daai gif deur jou are pomp. En jou hemelse tevredenheid, vriende, vind jy net in die lewende God self. Hy is jou tevredenheid. Hy wat met sy eie mond beloof het, ek dink sommer nou aan, ek dink is Matteus 6, is het nie? Matteus 6 vers 33, waar Jesus met sy eie mond beloof het en gesê het, soek eers die koninkryk van God. En al die ander goed waaroor die wêreld so begaan is, sal God sommer vir jou byvoeg. Soek eers die koninkryk van God. Vir my beteken dit, as ek in die môre wakker word, die koninkryk. As ek in die aand gaan slaap, nog steeds die koninkryk. In die middel van die dag, die koninkryk. Op 'n maandagmôre, die koninkryk. Op 'n woensdagmiddag, die koninkryk. Soek, dit bedoel nie, jy moenie ander goed doen nie. Dit bedoel nie, jy moenie ander goed soek nie. Eers bedoelende, dis prioriteit nommer 1. En dan sê God, sal hy al die ander goed byvoeg. Maar ons soek al die ander goed en sit dalk as ons lus is. Ons voel so. Sit ons die koninkryk hier iewers by.
Is het niet zo niet? Dat is hoe die mens is niet. De apostel Paulus het zelf bij een min aardse goed gehad. Hij zei vir die Korintiërs in 2 Korintiërs 11, 27 en hij herbevestigde dit in Filippense 4, dan zei hij dat hij dikwijls honger geleid het. Maar hij was gevuld met de blijdschap. Hij was gevuld met de tevredenheid. Want zijn leven heeft helemaal een ander focus gehad. Zijn leven heeft helemaal een ander gerichtheid gehad als die vals leraars, waarvan baie van hulle so lief was vir aardse besittings. En die gemeentes uitgemelk het. So asof ons enige iets uit hierdie wereld uit kan saamvat na die volgende toe. Vrienden, dit is een dwaze gedachte, want ons kan nie. Ons kan nie. Soos wat ons met niks in die wereld ingekom het, sal ons baie spoediglik allemaal die aarde ook so verlaat. Die dag wat ek en jy die aarde gaan verlaat, gaan sommer gou-gou aanbreek. Sommer gou. Wat is 20 jaar? Wat is 30 jaar? Sê maar jy lewe nog 40 jaar. Wat is 40 jaar? Vrienden, wie van julle kan dink dat het Augustus van 2021 is? Wat is tyd? Dit is niks. Moet jy daaraan dink, oh, weet, my opa was 100, my oma was 90, my pa was 98, so, ek dink ek het nog een goeie 30, 40 jaar voor, man. Ga nog ver bring, jong. Misschien lewe jy nog 40 jaar, mag dit so wees, maar wat is dit? Is niks. Dan gaan jy die planeet verlaat met niks. Met niks. Dit is net in 'n oogwink, broer en suster, dan is hierdie bedeling voorbij. Jy kan selfs vir jou gebeur voordat die son vanaand in die weste sak. Natuurlijk is ons natuurlijk nog hier. Dis nie dat die apostel pessimistisch is, hy sê realistisch. Maar ek meen die realisme is, ons is nog hier, en solank as wat ons hier is, het ons allerhande middelen nodig om hier te kan lewe, en die Here weet baie goed wat ons nodig het om hier te kan lewe, en ons het ook middelen nodig om die diens van die Here te kan bevorder. En die Here weet dat ons het alles nodig het, en daarom sê die apostel onder leiding van die Heilige Geest, tevredenheid met kos en kleren, sê die apostel, tevredenheid met kos en kleren, bedoelende nie net kos en kleren, hierdie das, en hierdie baaikie, en hierdie skoene, en nog so ietsie van dit nie, en een bietjie kos vir vanmiddag eten nie, dis nie wat hy bedoel, hy gebruik die term kos en kleren, gebruik hy as een term, as een formule, hy gebruik dit as een formule, wat alles insluit, wat regtig nodig is, vir een Christen, om een menswaardige, Godverheerlikende bestaan op die aarde te kan voer. Vir sommige Christene sal die kos en klere honderde duisende rande wees, vir hulle kinders universiteitsgelde, dit moet betaal word. Vir ander Christene sal die kos en klere minder wees. Almal se lewensomstandighede verskil. Maar wat hy sê is, indien die Christen het wat nodig is, sal so 'n Christen tevrede wees. Sê vers 8. Hy sê nie, jy moet tevrede wees nie. Is ek reg? Weet ek nou self nie of ek reg is nie. Baie as ons kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Met andere, dis die normale houding, dit sal die normale gesindheid wees, wat as vrug van die Heilige Gees manifesteer. En dan vers 9, omdat Paulus 'n apostel was, vriende, en omdat hy met die unieke gesag van die lewende God gepraat het, kon hy ook baie reguit praat, sonder om doekies om te draai. En Timoteus moes luister, en ons moet ook luister. Daar is nie grys areas, daar is nie 'n grys area nie, dis so en dis so
en is klaar, uit en voorbij. Kijk wat een sterk taal gebruik hy hier vanaf vers 9 om diegene te beschrijven wat hulle harte sit daarop om rijkdom na te jagen. Kijk wat een sterk taal gebruik hy. Hy sê, jy weet dat hy selfe passie, dat hy selfe ingesteldheid, wat ware christene het om die Here te ken, dit het die vals leraars en hulle volgelinge vir besittings. Het vul hulle drome, hulle gedagtes. Ja, hulle preek en hulle bedien en gaan te kere, maar hulle eindelike droom, hulle eindelike gedagte is, soos baie van hierdie Amerikaanse hypercharismate, sy eindelike, was het Jesse Duplantis, nee, hy wys jou een foto van hy nieuwe jet, die nieuwe straler, hy die foto daar op sy muur, ek het het gesien, as het nie so tragisch was nie, so een mens kon lach daarover, dat hy nou hierdie foto van hierdie, hy het een klare straler, maar hy is nie goed genoeg nie, hy het die foto van hierdie nieuwe ene, en nou roep hy die wereld op, om saam met hom die Here te vertrou, dat hy so een ding sal kan kry. Vriende, hoor hier so, hoor hier, een ware Christen mens, sy gedagtes en sy verlange word gevul met een honger en een dors om die Here te ken en om sy naam bekend te maak. Dit is wat elke dag in jou binnenste rol as jy een Christen is. Kom van die Heilige Geest, kom nie van een mens nie. Kom van boe. Maar wat aan die vals profeet, want hy praat nog die hele tijd oor vals profete, wat aan die vals profeet sy binnenste rondrol is, is dinge en goeders. Die apostel Paulus veroordeel nie dinge en goeders op zichzelf nie. Hy sê nie, een Christen mag het nie hê nie. Hy lees die tekst, dit staan daar. Hy veroordeel nie geld en besittings op zichzelf nie. Hy praat oor die diepste innerlijke hart van die gevalle mens wat korrup is en wat verkeerd gefokus is, sodat alles maar net uiteindelik gaan oor my. Wat hierdie vers 9, kom ek lees om gou weer. Wat hierdie vers 9 vir my so aangrypend maak is die hoek waaruit die Here kyk na die mens wat rijkdom najaag. Vers 9. Die wat rijk wil word, val in versoeking. Hulle loop hulle vas in die struik van sinloose skadelike begeertes, waardeur mense, is drie goed, waardeur mense in verderf en ondergang gestort word. Vers 9. Met ander woorde, die hoek waaruit die Here, nie die mens nie, die hoek waaruit die Here kyk na die mens wat sy binneste gevul is met 'n verlange en al die goeders vir na materiële dinge, hy sê daar is drie volgordelike afwaartse stappe. Nommer 1 is versoeking, dan lus, en dan totale morele ruïnering. Daar is die afwaartse stappe. Vers 9, net so, duidelik en helder. Eers die versoeking, hierdie nuwe jet, dan die welis, die lus daarvoor, soos die slang na Eva gekom het, eers met die versoeking. Het jy nie geweet nie, my liewe dame, het jy nie geweet nie, dat as jy van hierdie vrug en nie van hierdie boom eet, jy sal soos God word, man. Jy sal soos God word. Fantasties. En dan kom maar by Eva die wat? Die lus. Om soos God te word. Haar lus was nie vir die vrug nie. Haar lus was vir dit wat die duivel haar beloof het. En uiteindelik, een totale ruïnering. Die Griekse woord boutizo beteken om te verdrink. En dit teken die begeerte na rijkdom as een soort watermonster, wat die slagoffer na die dieptes aftrek om hom te verdrink. Grieks is een baie expressieve taal. Helemaal baie meer expressief as Afrikaans of Engels. Het is een expressieve taal en het is so wonderlik dat die Here juist in Grieks geskryf het, want die Nieuwe Testament, want daaruit weet jy precies wat die Heilige Gees se bedoeling is. So jy lees hierdie woord, moet iets so, dan sien jy, wow, daar is een vangstrik, wat die mense oog nie kan sien nie.
En dis hoekom jy dit so makkelijk trap in die struik, want jy kan dit nie sien nie. En dis die begeerte wat eindelijk sinloos en skadeloos vir jou lyk, maar ongemerkt trek dit jou in die watermonsterse klauwe om jou te verdrink. Dis die tragiese van die hedendaagse prosperity gospel predikers, broers en sisters. Hulle sal nie vir jou sê. Daar is iets wat hulle nie vir jou sê. Daar is iets wat hulle vir jou sê. En daar is iets wat hulle nie vir jou sê. Wat hulle vir jou sê is, dat daar word vir jou rijkdom en geneesing en al die goed word vir jou beloof. Maar wat hulle nie vir jou sal sê nie is, jy gaan eindig in geestelike armoede. Gelukkig waarsku die woord van die Here vir ons so duidelik, zodat ons betyds, jy kan betyds wakker word. Daarom waarsku die woord van die Here vir ons so duidelik in hierdie teks. Ten slotte dan vers 10, aan die einde van ons perikoop vanmôre, vers 10, ek lees hom weer, geldgierigheid is een wortel van allerlei kwaad, partij het geld nagejaag en toe van die geloof afgedwaal, daardoor het hulle self baie ellende op die hals gehaal. In hierdie vers kom die Heilige Gees deur Paulus' pen en hy maak een baie belangrike onderscheid wat een mens goed moet sien, want ons trap baie keer klei omdat ons het nie verstaan nie. Baie keer haal die mense hierdie tekst, hulle jy weet iewers daar staan na so'n tekst, ek weet nie mooi waar staan die tekst nie, en dan haal hulle hom aan, en dan haal hulle hom verkeerd aan. En jy weet die meeste van die mense haal vers 10 aan en sê, weet jy nie dat Paulus sê, dat geld die wortel van al die kwaad is nie? Wie dit al gehoor? Wie dit al gehoor dat dit so aangehaal word? Jy moet van julle wees. En daar sê, ja, dis hoe sy aangehaal word, uit die geheer. Jy weet mos die Bijbel sê, dat geld is die wortel van allerlei kwaad. Maar dis nie wat die Bijbel sê nie. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê nie geld is die wortel van allerlei kwaad nie. Hy sê die liefde vir geld is die wortel van allerlei kwaad. Hy praat oor die hart. En hy sê nie, die liefde vir geld is die wortel van allerlei kwaad nie. Hy sê in die Grieks, een wortel. Dat is nie een bepaalde lidwoord in die Grieks nie. Liefde vir materiële dinge is nie die enigste wortel nie. Van allerlei kwaad nie. Maar in die apostel Paulus' gedachte op hierdie punt, staan die liefde vir materiële goed voorop, want hy is vanaf vers 3 nog al die pad bezig om op die vals leraars te fokus, en dit was een van hulle probleme. Dis hoekom het voorop staan in sy gedagtes. En dit is nog steeds so aktueel vir ons vandag, is het nie? Dis vooral vanaf die kant van die hypercharismatiese beweging, waar soos ek nou net gesê het, waar vals predikers keer op keer in die struik trap van precies dit waarvan hierdie tekstvers praat. Hulle swak plek is dat hulle nie gewortel is in die waarheid van die apostelse leer nie. Dis die swak plek. Maar kyk nou na hierdie wisselwerking hier in vers 10. Hy sê, dis eintlik soos 'n bose siklus, 'n bose kringloop. Hy sê, afvalligheid van die waarheid blaas die liefde vir geld en materiële goed aan. En dan sê hy, en die liefde vir geld blaas weer die afvalligheid van die waarheid aan. Jy sien, dis 'n kringloop. Afvalligheid van die waarheid, dis waar alles begin. Dit blaas die liefde vir geld aan. En die liefde vir geld blaas die afvalligheid van die waarheid aan. Dis 'n bose kringloop. Het hou nie op nie, tensy God ingryp in jou lewe. Anders gaan het nooit ophou nie. In Efese, waar Timoteus die leraar was, het geld liefde meegebring dat sommige van die belydende Christene in daardie gemeente afgedwaal het van die geloofswaarhede. Maar dit het nie vir hulle daai lewensgeluk gebring wat hulle verwag het nie. Hulle het inteendeel hulle self sê hy met smarte deurboor. Dit was Christene, belydende Christene in Efese gemeente. Met ander woorde, hy sê drie dinge. Nommer 1, hulle het die waarheid verlaat. Nommer 2, hulle is op 'n dwaalspoor gelei. En nommer 3, hulle het hulle siele met die dolksteke van ontnugtering deurboor. Dis hoe dit eindig. En vriende, ek sê ook, die Heilige Gees sou nie vir Paulus gelei het om hierdie sterk taal te gebruik, indien dit nie 'n ernstige saak op God se eie hart is nie.
Die vraag ten slotte is, hoe kan een mens hiervan verlos word? Of van enige iets verlos word? Sit maar daar in wat jy wil. Hoe kan een mens verlos word? Wel, hier is die slechte nieuws. Dat is niet voor jou moontlik nie. By die mens is het onmoontlik. Onthou julle hoe Jesus gesê na die episode met die ryk jong man wat wegloop, traantjies loop, maar hy loop weg van Jesus. Onthou julle wat het Jesus toe vir die disippels gesê? Hy het vir hulle gesê, dis onmoontlik. Daar is 'n onmoontlikheid daarin vir so 'n mens om verlos te word. Maar hier is die goeie nuus. By die Here is alles moontlik. Hy kan 'n kameel deur die oog van 'n naald trek. Hy kan hom. 'N kameel kan nie deur die oog van 'n naald gaan nie. Maar God kan 'n kameel deur die oog van 'n naald trek. Om die beeld te gebruik van Markus 10:25. Omdat Jesus alreeds deur die oog van die naald gegaan het, en as jy in Christus is, dan gaan jy in hom deur die oog van die naald. Hy trek vir jou ook deur. So seker, soos wat het vandag Sondag is. Is dit nie goeie nuus nie? Werp jou onvoorwaardelik op hom en begin verbete om op hom te vertrou. Hoor jy die twee woorde, onvoorwaardelik en verbete. Mense het al vir my gesê, ach, ek het al voorheen probeer om 'n volgeling van Jesus te wees, maar dit het nie vir my gewerk nie. Dit werk nie uit nie. Dit hierdie Christen story werk nie uit nie. Dit werk nie uit nie. Nie vir my gewerk nie. So wat sal ek verder bodder? Vir wat? Het werk nie, man. Waarom sê mense so? Broers en susters, mense sê somtyds dat hulle Jesus wil volg. Maar eintlik, luister nou soos jy nog nooit in die lewe geluister het nie. Maar eintlik wil hulle ten diepste toe net hulle self volg. En vir Jesus as 'n handige spaarwiel by die hand hou. Daarom het ek die woorde gebruik. Onvoorwaardelik. En verbete. Een mens wat nie verragtig bereid is om die self op te sê en vir Jesus Christus verragtig te gehoorsaam nie, kan nooit sy disipel word nie. Want dan gaan dit net oor die self. Verstaan jy wat ek sê? Mense sê, halleluja, amen, ja, ek ken die Here, ek het die Here aangeneem, of wat ook al. Maar eintlik het hulle nog net hulle self aangeneem. En Jesus is hier op die agterste sitplek. So wanneer ek nou, ek sit agter die stuurwiel nog steeds, nê. Jy weet, nou kom hier kom nou 'n ongeluk op my af. Hey Here! Jy sien, nou moet hy vinnig reageer hier agter. Hy moet nou te slaap hier op die agterste sitplek. Jy begryp? Hoor hierso. Ware bekering is om die stuurwiel, die ratte, die petrol, die flikkerlig en als aan Christus oor te gee. En jy sal ondervind, hy trek 'n kameel dwars deur die oog van 'n naaltjie. Halleluja. Dis hoekom hy na die wêreld toe gekom het.
Doen dit vandaag, mijn vriend. Ik gee nou vir jou een oomblik van stil gebed. Het gaat net een paar secondes wees. Misschien is daar iets waar die Heilige Geest, die die Heilige Schrift met jou gepraat het in jou hart. Praat nou met God daarover. Ek gee een oomblik daarvoor en dan gaan ek ook weer voor in gebed. Sê net vir die Heere, in kort, paar secondes. O, Heere, ek het gehoor dat die Heilige Geest, die Schrift met mij oor dit en dit in my leven praat. En dan praat met die Heere daarover. En daarna bid ek. O Heere, help ons om regtig te glo dat by U alles moontlik is. Asseblief. Heere, in hierdie tye, vooral in hierdie tyd van hierdie pandemie, word ons aandag weggetrek op hoeveel maniere word ons aandag en fokus weggelei. En dis tragies. Heere, kom trek vir ons reg vanoggend. Heere, ons weet, dit is so, en ons bely dit ook, en maar dikwels glo ons dit nie regtig nie. Het is net lippetaal, dat by U alles moontlik is. Werk deur die bediening van God, die Heilige Gees, so krachtig in ons, Heere, dat ons U sal glo, elkeen van ons. En ons weet dat wat soos Hebreërs 4 bijvoorbeeld sê, weet ons dat die woord, ook hierdie 1 Timoteus 6 tekst, 1 tot 10, dat is soos een tweesnijdende swaard is. Dit doen iets in die binnenste van die mens. En ook dit bring troos. Om dit te weet, dat die woord soos een swaard is, ook dit bring troos en smart. Dit bring kracht en leidsaamheid in swaar kry. En daar is vele van ons, ook diegene wat online ingeskakel is, wat 2021, hierdie 8 maande, hierdie 7 maande wat voorbij is, wat dit as 'n tyd van uitdagings ervaar, groot uitdagings. En daarom bring ons mekaar nou voor Godse troon van genade, soos wat die Bybel sê, Hebreërs wat vir ons sê, om op die regte oomblik, die regte tyd, die Godgewilde tyd, gehelp te word. Mag dit so wees. Vir Christus se eer. Amen. Ons kan ons dankoffers by die deure gee, by die deure die dankoffers, en ons slotlied is dan lied 198. 198, daar die 3 verse, God is my lied, sy almag ken geen perke. Sy almag ken geen perke, en dan die seën daarna, en daarna die orrelnaspel, bly maar rustig sit. En as jy inkyk, kyk nog dit ook asseblief, die orrelnaspel wat Stefan Lombard, ons orrelis, vir ons voorberei het. Nou eers, lied 198, 1 tot 3. Thank you.
ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle elkeen. Amen.